Martie van Wyk oor die onsigbare boelie. Hallo Willem. Jy klom opgewonde. Jy is 'n pastorale beraader, maar dit is wat jy graag doen. Vertel ons so kortliks, wat beteken dit om 'n pastorale beraader te wees? Weet jy Willem, ek sien mense in my spreekkamer vanuit 'n Christelike perspektief. Ek het 'n sterk sielkundige agtergrond en sien mense wat verskeie probleme het. Ek het 'n passie vir mense om te groei en mense om gesond te wees en net oor die algemeen die beste weergawe van hulle self te kan wees wat hulle geskep is om te wees. Ons gaan weer vir jou later vra daaroor. Jy gaan vandag vir ons praat oor die tema van die onsigbare boelie. Dis reg. Weet jy Willem, geweld waaroor ons vandag praat is tipies geweld wat binne 'n verhouding gebeur en baie keer binne 'n huweliksverhouding. Fisiese geweld los merke, dis moeilik om weg te steek. So ook emosionele geweld wat so 'n bietjie meer onsigbaar is. En dis hierdie onsigbare boelie waaroor ons vandag gaan praat. Nou verduidelik vir ons, wat presies is emosionele afpersing? As ons van hierdie onsigbare boelie praat ons van emosionele afpersing en spesifiek oor manipulasie. Ongelukkig is dit iets wat baie algemeen voorkom in alle tipe verhoudings, waar 'n mens iemand manipuleer om jou sin te kry. Ons almal doen dit, een of ander tyd, in 'n minder of 'n meerdere mate, en ook in verskillende grade. Ek dink ons almal was al in 'n situasie waar jy die gevoel gekry het, dat ek nooit met hierdie persoon kan wen nie. Sekere mense laat ons heeltyd voel, ek het alweer verloor. Hoekom gee ek altyd in? Hoekom kan ek nie sê wat ek voel nie? Dis amper soos 'n onbevredigende interaksie. Maar ons hou maar almal daarvan om ons sin te kry met ander mense, as ons eerlik moet wees. Maar hierdie gebeur gewoonlik in 'n konfliksituasie waar iemand iets sê en dit is nie iets wat die ander persoon in besonder wil doen nie. En as jy jou onwilligheid uitspreek, dan kry jy een of ander dreigement wat baie blaatant kan wees. Soos, as jy vanaand uit hierdie huis uitgaan, gaan ek nie hier wees as jy terugkom nie. Dit is nou tipies 'n klassieke voorbeeld van emosionele afpersing. As jy hierdie ding doen, gaan die gevolge baie sleg wees vir jou. Ander maniere van emosionele afpersing is weer baie subtiel. Ons was al almal in 'n verhouding, of miskien is jy steeds in 'n verhouding met iemand wat val pruil is die mooi Afrikaanse woord. Of iemand wat die vermoë het om op 'n baie passiewe, indirekte manier ons baie goed te laat verstaan dat hulle omgekrap is met ons. Jy weet, soos byvoorbeeld stilstype ook, is ook 'n vorm daarvan. Maar of dit nou wat blaatant of subtiel is, jy weet dat iets binne in jou gebeur wat jy laat ingee. En die onaangenaamheid en die ongemak wat moontlik kan volg, probeer jy vermy. Daardie agterlike emosies wat mense het as jy ontstel is, of as iemand anders ontstel is met jou. En as jy die slagoffer daarvan is, het jy miskien die konflik of die ongemak vermy, maar jy voel nog steeds ongelukkig, want jy kon nie jou voet neersit nie, of jy kon nie standpunt inneem nie, jy kon nie uitdruk wat jy regtig sê of voel nie. En die uiteinde is dat die hele transaksie vir jou onbevredigend is. Jy sê ons doen dit almal in 'n minder of 'n meerdere mate. Wanneer weet ek dat dit 'n probleem is wat ernstig is? Ja, Willem, as ons konstant toegee aan hierdie emosionele manipulasie, dan word dit 'n kragtige vorm van afpersing. Waar iemand met wie ons in 'n verhouding is, ons konstant dreig dat hulle ons direk of indirek gaan straf as ons nie doen wat hulle wil hê nie. So, as iemand jou gedrag beheer, of as jy iemand anders se gedrag beheer, dan moet daar begin rooi ligte flikker. Die beheer gaan gewoonlik gepaard met 'n vrees of 'n gevoel van verpligting of 'n skuldgevoel. Die hartseer van die situasie, as dit so naby in die huis is byvoorbeeld in 'n huwelik of 'n intieme verhouding, is dat die persoon weet dat ons hulle liefde en aanvaarding wil hê. En die emosionele boelie dreig veral om dit te weerhou, of om dit weg te neem, jy weet, of om die slagoffer te laat voel dat hulle dit eers moet verdien. Op die langer duur vreet dit ons op en dit eskaleer soms dat dit goed soos ander belangrike goed in ons lewe, ons belangrike verhoudings en ons selfrespek begin in gedrang bring. So ek wil net eintlik ook van die begin af baie duidelik sê dat alhoewel ons op vrouens fokus en so bietjie na dit kyk uit 'n vrou se perspektief, kan hierdie onsigbare boelie 'n man of 'n vrou wees. Dit gebeur gewoonlik, ek wil eintlik sê ongelukkig, ewe sterk na albei kante toe. Nou hoe weet ek
of ek 'n emosionele afperser is. Ons gaan net nou seker kyk na die ander kant, maar kom ons kyk eers na hierdie kant. Ja, Willem, weet jy nie, een van ons is heeltemal immuun of vrygestel daarvan om self emosionele afpersing te doen of afperser te wees nie. Maar daar is 'n paar goed in jou eie lewe waarna jy kan uitkyk. Soos byvoorbeeld jy kan let daarop hoe jy ander mense kry om te doen wat jy wil hê hulle moet doen. Of hoe hanteer jy dit wanneer iemand nie met jou saamstem nie? Of nie wil hê wat jy wil hê nie? Jy kan jouself vra, pleit ek, kerm ek, straf ek som? Straf jy deur weerhouding van goed of liefde vir ander mense? Neem jy weerstand persoonlik op en ervaar jy dit as 'n bedreiging vir jou verhouding? Of sê jy dinge soos, as jy regtig lief was vir my, sou jy weet, of as jy regtig omgee vir ons verhouding, sou jy, en dan wat ook al. Ons is soms baie skuldig aan sommige van hierdie dinge. So eintlik wil ek vandag vir jou sê, die vraag is nie eintlik of ons dit doen nie, maar eerder moet ons onsself afvra in watter mate en hoe gereeld doen ons dit. As ek besef dat ek moontlik emosioneel manipuleer, waar begin ek nou om dit reg te maak? Want ek hoor, party van hierdie goeters kom so na by my, jy weet dit, elkeen van ons, jy sê mos, ons doen elkeen so 'n stukkie daarvan, eintlik alreeds. Absoluut. As jy hierdie goed wat ek genoem het, binne jouself herken en dit maak jou bekommerd, dis eintlik maklik, jy begin om jou gedrag te verwoord. En dan moet jy die moed en die nederigheid kry om by die persoon te gaan sit wat jy boelie, en dan bely jy dat jy bewus is van jou optrede. Om dit te verwoord en om dit te deel met iemand, die persoon, is 'n baie goeie begin. Ek gaan vir jou verduidelik hoekom, want as jy dit bely, dan neem jy verantwoordelikheid vir jou optrede. En dit skep 'n veilige omgewing. Jou omgewing was miskien nie baie veilig nie. Ons sê altyd van huwelikspaartjies, ons leer hulle altyd dat jy 'n veilige plek vir jou maat moet wees. Ons kom partykeer nie agter wanneer ons so optree dat ons maat bang is om met ons te praat, of bang is om goedjies met ons te deel, of sommer maar net gaan weet dat dit op dowe ore gaan val nie. So begin binne hierdie veiligheid wat jy skep deur verantwoordelikheid te neem vir dit, en dan kan die genesing en die herstel begin. En om jammer te sê is ongelukkig nie genoeg nie. Jy moet dan vir die persoon wat jy te nagekom het wys dat jy bereid is om jou gedrag so mettertyd te verander. En kry hulp as dit nodig is. Vra vir die persoon wat jy seer gemaak het, wat hy van jou nodig het, sodat hy nog veiliger kan voel. En wat kan jy doen om die vertroue weer te herstel? Soek maniere om vorentoe te beweeg en wees oop vir hulp. Hoe weet ek of ek dalk afgepers word, emosioneel afgepers word? Dit is 'n baie goeie vraag, Willem. Ja, mens wonder partykeer soms. Want hierdie goed is nie altyd so duidelik nie. Dit is partykeer baie subtiel. So dit is baie belangrik om na jou eie verantwoordelikheid en gedrag te kyk as slagoffer van hierdie emosionele afpersing wat jy toelaat. Jy kan bepaal of jy toegee aan emosionele afpersing as jy byvoorbeeld met die volgende stellings kan identifiseer. Jy sê byvoorbeeld vir jouself, dis nie 'n groot ding om in te gee nie. Of jy sê vir jouself, om in te gee is nie te werd, want dit kalmeer die ander persoon. Of jy sê vir jouself byvoorbeeld, dit wat ek wil hê is onbelangrik of verkeerd. Ek mag nie hierdie goeders wil hê nie. Of jy kan dalk sê, dis nie nou die moeite werd om weerstand te wys nie, maar ek sal nou toegee en later standpunt inneem. Soos jy kan sien, jy voel miskien ook, ek staan nie op vir myself nie, of ek gee my krag weg, of ek doen dinge om ander mense te plesier, en dan raak ek deur mekaar oor wie ek regtig is en wat ek self wil hê. Ek berus maar net. Dit kan ook so ver gaan dat mense en aktiwiteite daarvoor opgee, om die ander persoon tevrede te hou. So indien enige van hierdie goed met jou resoneer, is jy heel moontlik in 'n situasie van emosionele manipulasie. Goed, nou hoor ons, so nou, hoe begin ek nou om myself hieruit te kry? Uit hierdie, is amper 'n vangnet. Dis reg. Die eerste belangrike ding is om nie te wag en te hoop dat die ander persoon sal verander nie. Want dit mag dalk nooit gebeur nie. Jy kan begin om binne toe te kyk na jouself en die moed bymekaar te maak om self veranderinge aan te bring. Jy kan spesifiek die slagoffer siklus stop. Jy hoef jouself nie langer los te plaas nie. Wees bereid om die leiersel van jou lewe in jou eie hande te neem en stel gesonde grense.
Jy het net soveel verantwoordelikheid as wat die afperser het om die dinamiek van die verhouding te verander. En jy het net soveel reg as die ander persoon om aan jou eie behoeftes te voldoen. Ons moet besef dat ons samewerking die emosionele boelie beloon elke keer as ons instem of ingee. Of ons dit nou besef of nie, elke keer wanneer ons ingee, gee ons vir hulle die boodskap dat dit okay is. Of dat hulle dit weer mag doen. Die belangrike ding om te onthou, as ek dit so kan stel, it takes two to tango. As 'n mens begin verstaan dat dit soos 'n transaksie is met twee kante, dan kan 'n mens leer om dit om te draai. Die prys wat ons betaal elke keer wanneer ons ingee, is ongelukkig baie groot. Dit vreet ons op en dit eskaleer tot dit ander belangrike verhoudings en ons selfvertroue en ons selfrespek begin in gedrang bring. Mens kan tot later baie onseker voel, onbelangrik voel, onwaardig. Jy weet, en sommer net oor die algemeen sleg voel oor jouself. Jy begin twyfel in jou eie behoeftes en jou eie idees en dit raak later so erg dat jy geïsoleerd raak. Jy mag selfs konstante gesondheidsprobleme ontwikkel omdat jy al hierdie stres ervaar. Ek weet dit kan baie moeilik en vreesaanjaend wees om hierdie perspektiefverskuiving te maak. Veral as jy 'n geskiedenis van mishandeling het. Omdat angs en skuldgevoelens rondom mense se afkeer en ontevredenheid weer hierdie gevoelens van die verlede by jou kan opwek. Maar indien dit die geval is dit dalk 'n goeie idee om uit te reik vir hulp as dit nodig is. Ja, dit is 'n paradigma verskuiving wat jy moet maak, maar jy sê hierdie transaksie het twee kante. Hoe werk hierdie transaksie? Hoe gaan ons te werk om dit te maak werk? Jy is reg, ja, die twee kante van 'n transaksie soos wat ek nou net genoem het. As ons oorhoogs na dit kyk, is daar 'n definitiewe wanbalans in die mag in die verhouding. Een persoon het bietjie meer mag as die ander persoon en in 'n gesonde verhouding is dit nie veronderstel om so te werk nie. Maar daar's 'n proses wat hier aan die werk is. Die proses is nou soos volg, ek gaan vir jou probeer om net 'n baie eenvoudige, simpel voorbeeld te noem. Daar sal 'n eis wees, so iemand wil iets hê. Kom ons gebruik nou 'n simpel voorbeeld. Jou maat wil hê jy moet elke Vrydag aand by hom wees. Die ander persoon voel nie gemaklik met die eis nie en bied weerstand. Want, kom ons gebruik dieselfde voorbeeld, 1 keer 'n maand wil ek gaan koor oefen op 'n Vrydag aand. So, ek is nie gemaklik met die aandring op elke Vrydag by die huis wees nie. Dan sal daar druk gebruik word om die persoon wat die weerstand bied te laat ingee. Soos byvoorbeeld, hy sal sê, as jy lief is vir my, sal jy op Vrydag aande by my wees. Draai die druk op, jy weet, en dan sal daar 'n dreigement volg om die druk nog meer op te draai. So, as jy vanaand uit hierdie huis uitgaan, dan sal ek nie hierdie wees as jy terugkom nie. En dan die laaste element is dan samewerking aan die kant van die persoon wat die weerstand bied en dan sal hulle ingee. So die proses sal herhaal en herhaal en herhaal en dis net 'n baie slegte negatiewe siklus. In 'n intieme verhouding weet die boelie hoe om al hierdie verkeerde knoppies van die ander persoon te druk, want hy weet presies waar jou kwesbaarhede lê, want hy ken jou so goed, jy weet. En hulle maak seker dat jy sal vrees as jy hulle teëgaan, of verplig sal voel om vir hulle te gee dit wat hulle wil hê, of dat jy skuldig sal voel as jy dit nie doen nie. So ons kan verseker weet dat ons vrees of 'n gevoel van verpligting of skuldgevoelens sal wees, maar die sleg van hierdie situasie is dat hierdie vrees, verpligting en skuld trek soos 'n sluier oor 'n mens se kop. En as gevolg van hierdie sluier wat jou heeltemal verblind, voel jy asof jy nie daar kan uitkom nie. Jy kan jouself nie beskerm nie, jy kan nie grense stel nie, jy is vasgevang in hierdie ding. Dit is veral moeilik vir mense wat, ek noem dit sommer wat please disease het. Dit beteken dat jy iemand is wat ten alle koste altyd die vrede wil bewaar. Moet net nie vir my kwaad wees nie, jy weet, soos wanneer jy met 'n hond raas en hy rol op sy rug en enige iets moet net nie vir my kwaad wees. So, ons het 'n geneigtheid wanneer ons baie kwesbaar of weerloos voel om hierdie ongesonde en liefdelose behandeling wat dit eintlik regtig is, te regverdig of te rasionaliseer. So die resultaat is dat ons hierdie gemors binne in ons ronddra. Ons weet iets is verkeerd en ons moet meer selfgeldend wees of meer beskermend teenoor onsself wees, maar ons het nie die gereedskap om uit dit uit te kom nie. Hoe kom 'n verhouding weer terug in balans om meer gesond te wees? Want jy is nou hier vasgevang, so jy het nou definitief die balans verloor.
Die regmatige verhouding wat daar was tussen twee mense is nou gekanselleer. Dis reg. Willem, dit is nou nie so 'n maklike vraag om te antwoord nie. Dis hoekom ek jou vra, want jy's nou die kenner. Dis reg. Ek gaan my bes probeer. Dit is bietjie meer ingewikkeld, maar kom ek probeer. Gewoonlik is dit maklik as albei partye gewillig is. As albei partye sien daar's 'n probleem en die verhouding is belangrik en hulle wil graag ietsie daaraan doen. Maar soms is dit moeilik as een party besef hier's fout en hulle kan nie insien dat die ander persoon regtig gewillig gaan wees om hierdie tegnieke van manipulasie aan te spreek nie. Maar as dit 'n verhouding is wat jy dink die moeite werd is dit altyd die moeite werd om te probeer. Maar dit verg baie dapperheid om op te staan teen dit. Want ons is maar almal bang vir mense se woede of ons is partykeer net bang om iemand te verloor, 'n verhouding te verloor. Maar daar is verseker sekere vaardighede en gedragsstrategieë wat ons kan gebruik om met die emosionele afpersing te deel. Dit beteken nie noodwendig dat die verhouding beëindig moet word nie, maar daar is maniere om hierdie ongelykheid in mag weer te balanseer. Nou wil ek jou vra, hoe weet mens of dit veilig is om teen die boelie op te staan as mens oorweeg wat die moontlike slegte uitkomste kan wees? Want jy weet, daar kan reaksie wees wat jy nie noodwendig kan voorspel nie, nê? Dis reg, en dit is 'n verskriklike belangrike vraag, Willem. Ek dink mense moet regtig baie mooi luister na hierdie. As die persoon waarmee jy deel so vasgevang is in hulle eie woedende, verdedigende manier, mag dit dalk die moeite werd wees om nie hierdie dinge op jou eie te probeer regmaak nie en op jou eie hulle gedrag te probeer verander nie. Jy moet ten alle tye seker maak dat jy veilig is. Daar's verseker situasies en mense waar hierdie vrees wat jy het baie geregverdig is. En dan is dit nie moontlik om alleen daarmee te deel nie. Luister na jou vrees. As jy bang is dat die ander persoon fisies skade aan jou kan doen of fisies skade kan verrig aan iets wat 'n dreigement is, luister vir jou vrees en vra dan eerder vir hulp. Maar moenie dit self probeer omdraai nie. Jy sal weet of dit veilig is of nie. Goed, maar gee vir ons nou 'n praktiese manier. Hoe verander ek die dinge? As ek nou die slagoffer is, hoe draai ek dinge op? Ja, ek binne my dink ons het meer tyd gehad om hieroor te praat, want dit is ook nie so maklik om net so 'n vinnige antwoord vir die luisteraars te gee nie. Maar ek kan tog aan so 4 maniere dink om miskien net dinge aan die gang te sit. En ek wil dit graag met die luisteraars deel. Maar as daar iemand daar buite is wat graag self oor hierdie goeters wil lees en meer inligting oor dit wil kry, daar's iemand waarvan ek baie hou en in wie ek baie vertroue het. Haar naam is Susan Forward. Sy is 'n Amerikaanse terapeut en skrywer en spreker en sy doen ongelooflik baie navorsing oor hierdie vorm van geweld. En gaan soek haar gerus op Google en kyk of jy haar boeke in die hande kan kry. Maar as ek so vinnig 'n kort antwoord moet gee, dan sal ek sê, eerstens, moenie vir die afperser wag om te verander. Skep jou eie moed om dinge te verander, want as jy wag vir die ander persoon om te verander, gaan dit dalk nie gebeur nie. Jy het die krag binne in jou om die leiersel van jou eie lewe weer in jou eie hande te neem. Dan die tweede ding wat baie belangrik is onderhandel met die persoon vir 'n meer gesonde verhouding. Ons het almal keuses wanneer verhoudings van koers afgaan. En streng gesproke is daar basies 3 keuses gewoonlik. Die eerste een is, ons kan dinge aanvaar soos wat dit is, of ons kan onderhandel vir 'n gesonder verhouding, of die ergste is, die verhouding kan beëindig word. So, as jy bereid is om te kies om te onderhandel vir 'n beter verhouding, is daar verseker sekere strategieë wat jy kan leer, kommunikasievaardighede of gedragsveranderinge wat jy van jou kant af kan doen, wat die moeite werd is om te probeer in 'n poging om die dinamiek te verskuif, voordat jy meer prys gee en opgee as wat jy eintlik regtig wil. En dan 'n derde ding wat ek miskien kan doen is, jy gaan bereid moet wees om tydelik ongerief te verduur. Die ongerief van iemand wat nou nie tevrede gaan wees omdat hulle nie 'n sin kry nie. Terwyl jy besig is om hierdie emosionele afpersingssituasie te verskuif, want dit gebeur ook nie oornag nie. So dit gaan 'n proses wees en jy kan verwag dat dit bietjie ongemaklik gaan wees. So wees voorbereid op 'n bietjie vrees en 'n bietjie ongemak. Daar's gelukkig maniere om met vrees ook te deel. Vra jouself uit dit wat jy weet, wat is die slegste ding wat kan gebeur? En dan vat jy dit van daar. En dan 'n vierde ding is,
Wat baie keer gebeur is dat ons sien nie kans vir dit nie, want ons het skuldgevoelens binne in ons. Maar ons moet onthou dat hierdie skuldgevoelens wat ons partykeer voel, is nie geregverdig nie. Jou waardigheid en jou selfrespek en jou gesondheid sal bly wees, dat jy jou nie laat terughou omdat jy bang is vir hierdie skuldgevoelens nie. En dat is ook maniere om met dit te deel. Ja. Weet jy, ons sal weer die saak moet bespreek, want die soveel inleidende goed, wat jy vir ons eintlik net sê, hoe om te begin. Maar ons program se naam is Lig op Lig, en op hierdie program praat ons graag, en ons kry wysheid en lig vanuit die skrif. Is daar skrifbeginsels wat jy vir ons kan gee, 'n perspektief vanuit die Bybel, wat jy sê kan ondersteun mee? Ja, ek is bly jy vra dit, Willem, want ek moet sê, as ek oor hierdie goed dink, is al hoofsaaklik 2 geestelike goedjies wat vir my opkom. En die eerste een is liefde. God se pad met mense is 'n pad van liefde. Hy kies om mense lief te hê, al verdien hulle dit nie. Ons verdien nie die Here se liefde nie. Maar hy roep ons ook as sy kinders op om dieselfde liefde wat hy teenoor ons bewys, vir ander mense te bewys. Daardie liefde wat bereid is om jou lewe vir iemand anders te gee. Ek het so oulike ding gehoor van ek weet nie of jy vir Andy Stanley ken nie. Hy's 'n baie bekende Amerikaanse prediker. Hy het 'n baie mooi ding wat hy sê. Hy sê 'n huwelik moet 'n submission competition wees. Albei maats moet kompeteer teen mekaar om die ander een se eie belange en behoeftes eerste te stel. Maar op die manier, vir so iets om te werk, moet al twee dit doen. Anders het ons weer hierdie wanbalans van mag. So, in 'n huweliksverhouding, ek dink die liefde wat die Here vir ons gewys het en die voorbeeld wat hy gestel het, is dat dit 'n submission competition sal wees. Dat albei partye teenoor mekaar sal nederig wees en die ander persoon opstel. Want die teenoorgestelde van dit is die ander ding wat in die geestelike wêreld vir my belangrik is as ons oor hierdie goed gesels, en dit is hoogmoed. Jesus het 'n voorbeeld gestel van nederigheid. En baie van ons sondige hartkondisies is die gevolg van hoogmoed. Spreuke 16 vers 18 sê, op hoogmoed volg ondergang, en op selfverheffing volg die val. So dit is baie duidelik uit die Bybel dat hoogmoed 'n probleem is en dat die uiteinde van hoogmoed sleg is. Die Bybel leer ons dat ons net aan ons eie belange moet dink nie, maar ook aan die belange van ander. En ons sien dit in Filippense 2 vers 4. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. So hoogmoed is 'n groot rede hoekom ons verlossing en vergifnis nodig het. As gelowiges moet ons onsself oorgee aan die Here in nederigheid, sodat ons die Here se perspektief kan hê, in plaas van ons eie selfsugtige, vleeslike perspektief. Die hele proses van heiligmaking is om weg te draai van onsself en om na God toe te draai. Want Markus 8 vers 34 sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. So, alle mense dink ek is selfsugtig en selfgesentreerd, want dit is deel van ons sondige natuur. Tot ons leer of om dit weg te steek, sodat ons so oor die weg kan kom met die wêreld, of tot ons dit sien vir wat dit is en dit voor die Here bely en dat hy ons harte verander. Die Here help ons om onsself uit onsself uit te groei en om ander mense so lief te hê soos wat ons onsself het. Ek dink dit is wat hy van ons vra. Martie, jy het nou vir ons 'n begeleiding gegee van hoe ons onsself kan identifiseer of kenmerk as ek dalk, ja, selfs, kom ons sê, minder bewustelik die boelie is, maar ook as ek geboelie word, nê? Met hierdie onsigbare, hier's nie merke aan my nie, jy kan nie sien ek is geslaan of gestamp of iets nie, maar hierdie merke gaan sit diep, nê? Dis reg, absoluut. Partykeer weet ons nie self eers dat ons gewond is nie, weet? So ons moet 'n bietjie dieper na hierdie goedjies gaan kyk en onsself die vraag vra. 'n Vrou se oogpunt, nê? Dis reg, Willem. Ek voel die vrou verteenwoordig 'n groot onmisbare deel van die samelewing. En ongeag of daar nou 'n vrou in die huis is, daar's altyd 'n moederfiguur of 'n vrouefiguur iewers in ons lewe, jy weet. So wat beteken dit om vrou te wees in vandag se samelewing? Maar sonder om te stereotipeer of feministies te wees, is graag die lewe en aktuele sake vanuit 'n vrou se perspektief ondersoek. In kontras met 'n vorige era, is die rolle vandag baie minder geslagspesifiek as vroeër. Maar tog dink en funksioneer ons vrouens baie anders as mans. Maar of jy nou 'n man of 'n vrou is, ons wil graag lekker saamgestel oor die dinge wat ons almal raak. Martie, dit was baie lekker om met jou te praat. Vandag het ons gepraat oor die onsigbare boelie
As iemand dalk met jou wil in kontak kom en jou vraag wil vra, hoe kan hulle dit doen? Geef ons adres of ek gaan dit in elk geval vir hulle gee later, of hulle my skakel, gaan ek my nommer gee, maar is daar 'n nommer wat hulle jou kan WhatsApp of kan dalk 'n e-pos stuur of iets? Enige tyd, Willem, en my telefoonnommer is 083-324-3869. Mense is welkom om my te kontak en ek sal probeer om hulle vrae te beantwoord. Kom ons vat hom net weer, 083-324-3869. Goed, en as ek het kon skryf, hoop ek die meeste kon. So as hulle met Martie van Wyk oor vandag se praatjie, die boelie of die onsigbare boelie in kontak wil kom, kontak haar gerus op hierdie nommers. Baie dankie Martie, dit was baie lekker om met jou te gesels en tot volgende keer. Baie dankie Willem, dit was 'n groot voorreg. Mooi bly. Seën vir jou, dankie. Dankie.